Het jy geweet dat Johannes skryf hoe Jesus gepraat het oor ons eenheid met God die Vader? Ons praat dikwels oor die Gees wat in ons woon en ons eenheid met Christus. Kom ons hoor nou hoe Jesus praat oor jou en my intieme eenheid met die Vader. In Johannes 15 het ons vroeër gelees van die wingerdstok en die lote. Dit gaan oor ons een wees met die Here, ons intieme eenheid met God. Johannes maak dit in sy evangelie baie duidelik, glashelder. Jesus het ons eenheid met hom gekoop en bewerkstellig en ons is op die wingerdstok ingeplant. Hy het dit gedoen, nie ons nie. Ons het nie die eenheid met Christus of ons redding gekoop of verdien nie. Jesus het ons eenheid met hom gekoop en betaal met sy bloed, sy lewe. En daarom is dit onbreekbaar, ewig, vas en seker. Dit was uit en uit sy idee, sy plan. As dit ons idee was, sou dit iets geklink het soos, Here, kyk vir my, kyk wat doen ek vir u, en beloon my nou asseblief met, en jy kan maar self invul, beloon my met seëninge, met guns, met voorspoed. Here, beloon my toch met 'n hegte eenheid tussen u en my. Die feit is, heiligmaking is ook wat God gedoen het. Heiligmaking is nie 'n sinoniem vir geestelike groei nie. Jesus het ons ingeneem in sy liggaam en ons heilig gemaak. Paulus gebruik hierdie metafoor baie goed oor die liggaam, as hy verduidelik van elke liggaamsdeel, maar almal van ons is in die een liggaam van Jesus Christus. Hy het ons daarin opgeneem, soos 'n loot in 'n wingerdstok. Ons is in hom ingeënt, en glo my, niemand is so oulik of so goed om homself of haarself in die wingerdstok te gaan inent nie. Maar daarin lê die genade. Gaan lees gerus weer onder andere in 2 Korintiërs 3 vers 18 en Titus 3 vers 5, waar Paulus verklaar dit is die Here wat dit doen. En 1 Korintiërs 6 vers 11 waar daar staan, Julle is heilig. Julle is vrygespreek in die naam van die Here Jesus Christus en deur die Gees van ons God. In 2 Timoteus 1 vers 9 en 10 skryf Paulus so, Hy het ons verlos en geroep met 'n heilige roeping, nie op grond van ons dade nie, maar op grond van sy eie besluit en genade. Reeds van ewigheid af is dit in Christus Jesus aan ons geskenk en nou is dit geopenbaar deur die verskyning van ons verlosser, Christus Jesus, wat die dood vernietig het. Nou terug by Johannes se evangelie, en ons leer dat, omdat Jesus ons syne gemaak het, behoort ons 100% aan God en vir ewig. Niemand kan net 75% gered wees of net 84% aan God behoort nie. Ons is een met hom. In Johannes 17 vers 20 en 21, in daardie gebed van Jesus, bid hy tot die Vader en hy vra, Ek bid egter nie net vir hulle nie, sy destydse 12 disippels, maar hy sê, maar ook vir die wat deur hulle woorde in my glo, dat hulle almal een kan wees, net soos u Vader in my is en ek in u, en dat hulle ook in ons kan wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. Een skrywer noem hierdie die gold standard of closeness, daardie eenheid tussen Jesus en die Vader en die Gees, en Jesus bid vir ons eenheid met ons hemelse Vader, dan sê hy, net soos sy eenheid met die Vader. Wow, dink vandag daaroor, bepeins hierdie waarheid. Jy is een met jou hemelse Vader, net soos Jesus Christus en die Vader een is. Jesus sê dit, nie ek nie. Ons sal nog vorentoe weer hieroor saam dink, maar hoor nou hoe bid Jesus dan verder aan in vers 25 en 26. Regverdige Vader, die wêreld ken u nie, maar ek ken u, en hulle weet dat u my gestuur het, en ek het u naam aan hulle bekend gemaak, en ek sal dit verder bekend maak, sodat die liefde waarmee u my liefgehad het, in hulle kan wees, en ek in hulle. Jesus sê, sodat die liefde waarmee u my liefgehad het, in hulle kan wees,
en ek in hulle. Jy het die liefde van God in jou. Besef jy dit? Wat doen ons daarmee? Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die waarheid van u woord en soos Johannes dit vir ons geskryf het, oor u woorde, Here Jesus, oor die eenheid tussen ons en u en ons Vader en dat u dit vir ons gedoen het. Dat u ons ingetrek het in daardie eenheid in. Dankie ook vir hierdie woorde, dat ons Hemelse Vader se liefde in ons is. Here, baie dankie daarvoor. Help ons om dit te besef, die omvang daarvan te besef en die impak wat dit op mense rondom ons behoort te hê. Help ons vandag en elke dag daarmee asseblief. Amen.